gaan jou aftel, ietsie sê, en dan klim jy net gauw in. Kruid. Op, hoe tel ons nou weer? 3? Oké, ek is hier, naand nie, jy gaan iets sê. Ja, jy kan my altyd groet. Ek sal eers wees een voorbeeld van naand volg en sê naand mense. Ek sê weer eens, het ons record hier in die aande. As ons moeg lyk vir julle is, omdat ons moeg is. Hallo is jy wat nog 2 kleinkinders het daar wat hy moet verzorg. En, maar dit is so interessant, ons is dankbaar vir jou SV dat jy met ons praat. Ons het voor ek nou hier begin amptelik record het ek en SV net so klein bietjie gepraat oor wat ons wil sê en nie. En die meeste van hierdie goed moet ek nou ook vir julle sê, is maar uit die bors uit. Niemand sit hier met een lys van vrae of iets nie, die gesprek loop soos hy loop. En ek het by SV gevra, was daar enige operaties wat al vervelig was of waar jy gegaan het en daar het net niks gebeur nie, maar dit is ook eindelijk nie een vervelige operatie nie, in my oor is dit suksesvol. As jy verkenning kan doen, iewers, en daar is niks om te vind nie, dit is goed om te weet, daar is niks om te vind nie. Ja. Toen noem hy my iets van Lotuli huis. Nou, Lotuli huis, as ek reg verstaan, is een van die ANC hoofkantore iewers. Ja, Botswana. In Botswana, reg. Ja. Vertel ons bietjie wat daar gebeur het, want wat nou hier uitkom is so skokkend dat ek kry koue rillings. Jy sê maar, praat met ons. Ja, ons het een VR het die laaste, ek denk van 84 af, het ons begin specialiseer in stedelik. Van ons ouens het oorgegaan en opleiding by die jode gekry. Nou, die jode was op daai stadium die beste ouens wat stedelike oorlogvoering betref. Nou, stedelik praat ek nie van die Rijn en Soweto in nie, dit is totaal iets anders. Stedelik is, jy gaan al iemand uit in een net sy huis, woonstapblok of waar ook al. En nou by ons was dit maar altyd die bierstate en so ons het stedelik gedoen op die blaf. Nou die groot voordeel is ons het die hele walvisstasie gehad, wat 'n massiewe plek is. So ons het genoeg vertrekke gehad, trappe, en, so jy kan letterlik alles inoefen, en interessant met, toe ons nou begin gasmaskers gebruik, het ons allemaal in een vertrek ingedruk, en toe, dit was nou om te toets, om te kyk of jou gasmasker werk, en toe gooi hulle een traangasgranaat in daar, en dit was nie baie groot vertrek, en toe wys hulle vir ons lig jou gasmasker, en dit is soos, jy kan dit nie beskryf, die ouwens hardloop mekaar plat daar binnen, en ek kan nou ons het uitgehardloop, en ergens was een hond, wat saam met ons gehardloop het, nou sê hulle, honde word nie geaffekteerd die traangas, maar hy het net so vinnig soos ons gehardloop, om weg te kom, ja, so, baie van ons, al ons, stedelik het ons daar ingeoefen, en dan sal ons binnen in een gebouw, een mock-up bou, van precies, hoe die teiken lyk. Dis die slaapkwartiere, dis die eetsaal, en. Nou, ons het in Toelie huis begin in Durban inoefen, en om een of ander rede, ek weet nie hoekom nie, het ons voor doppies toe geskuif, wat op die grens is tussen Oos en West Kaprivi. En daar het ons die laaste gedeelte ingeoefen. En ons het op daai stadium direct onder pikpote geval. So ons opdrachte, vooral daai type opdrachte, het direct van pik afgekom en nie van Magnus Malani. Hoekom weet ek nie? Ek denk om het oor die politieke sensitiviteit achter dit. Nou hierdie specifieke operatie sou ons ontplooi het met helder oordag. Dit is in ek baie, baie riskant. Dit was nie een nachtoperatie. So dit was helder oordag. En dit was hulle hoofkwartier, en daar was een magdom van hulle dag. Ek kan nie specifiek die syfer onthou nie. En so ons sou invlieg met Pumas tot op, en ironies weer op die teerpad gaan laat. En dan sou daar vir ons E20 minibusse gewag het. Of hulle nog kamofleer was, soos die Weermacht, vermoed ek, dit was die geval.
En natuurlijk het ons die Botswana se uniform gedra, precies dieselfde wat hulle gedra het. Ek kan onthou ons sou, wat ons baie ingeoefen het, was om oor die mure te klim. En op die mure was daar bottelstukke, weet so wat jy, en hulle dit in die cement, in vast cement. So ons het methodes gehad hoe ons oor dit sou kom, en dan het ons touwlere gehad, wat ons boe oor sou klim. So ons sou nie kon fysisk by die deur inkom nie, ons moes letterlik oor die muur klim. So hulle was voorbereid, dat iemand hulle eendag sal kom uithaal daar. En ons het meer as 'n maand ingeoefen, en letterlik, ek skat 'n week, voor die operasie, toe kanselleer Pota dit. Hoekom het ons nooit geweet nie, maar nou ja, vertel vir 'n soldaat wat 'n maand geoefen het, 'n week voor die tyd, jy gaan nou nie meer nie. En ek het baie onlangs, toe hoor ek eers 'n majoor van die inligtings, nationale inligting, wat na ons afgeallokeer was. Dit was altyd so, as ons met daai spesifieke teiken gaan, het hulle iemand afgeallokeer na ons toe. En dit was 'n majoor. Ek kan seker uitvind wat was hy van, maar is nie nou ter sprake nie. En hy was ook die ou, ons moes ons toerusting uitpak, en dan het hy deurgestap, elkeen se toerusting en gekyk, daar is niks wat traceable is, wat uit Woolworths uitkom, of waar ook al nie. En so hy het insaag gehad in precies alles. Wanneer ons ontplooi, hoe ons ontplooi, waar die bussies ons sal optel, en hoe ons weer so uitkom. So ja, of Pik een inlichting op die grond gehad het, dat daar gebeur geweldig activiteite, specifiek hoe die area wat jylle gaan inkom, en waar jylle gaan erfje met die E20 busjes, heel moeilik. En ja, so ons die operatie is toe gekanceleer, en lang na dit, ek praat nou van so paar jaar terug, het hulle hekie, daar waar ons 6 ouens verloor het, een reunie gehou, en die spesifieke majoor het blijkbaar gevra, hy wil die ouens om verskoning kom vra, en verduidelik wat waar, maar ja, hulle het van baie duidelik laat verstaan, not a good idea, al is dit 40 jaar later, 42 jaar langer, ja, 42 jaar later. Ja, so dit was een van die operaties baie ingeoefen, maar nooit gerealiseerd. Ja, on hindsight, so wat jy ook nou gesê het, koos hulle sal jy laat inkom, maar jy gaan nie weer uitkom nie. So hoe dieper jy inkom in die teiken area, hoe moeiliker gaan jy weer uitkom. Want dan het hulle obviously hulle netwerke al klaar achter jou toegemaak. Ja, so gelukkig. Ek wil net gauw seker maak by jou SV, dat ons net die regte taal hier gebruik. Praat ons van 'n militaire officier in militaire inligting of militaire intelligentie, of praat ons van 'n officier wat afgedeel was in geval het onder nationale intelligentie? Ek kan dit nie veel met 100% sekerheid sê nie, maar hulle was net afgedeel na ons te doen. Hulle het normaalweg bitter met ons te doen. Maar die type operasie was daar altyd een van hulle afgedeel na ons te doen. En my vermoede is nationale inligting. Militaire inligting het nie regtig met die spesifieke vijand te doen gehad nie, volgens my kennis. Wel, is baie interessant, want ek moet vir jou sê, in my lewe het ek al 'n paar keer gehoor van hierdie type ding, wat daar wel spioene was in ons eie geledere, en die meeste van die ouwens, wel allemaal van hulle, wil ek amper sê, was daar vir geld. Hulle het die land verhaal en geleë mense vir geld, daar was nie een story van ons geskielik ANC ondersteuner nie, die storiekies het later uitgekom. Ja. So ou kan vermoed hulle dit slechts gedoen vir geld, ek dink nie as hulle was gecompromeer met 'n vrou of 'n kind of 'n ding nie. Jy weet, as jy net vir geld is, as jy dan Judas, dit is jammer uit, ek kan nie. Ja, en ergens gaan jy gaan. Ja, ons kan aangaan in Ek wil het gauw iets sê, voor jy gaan,
Wat jy het al genoem, jy was maar pikbote was onderstel geweest om op die Lockerbie vliegtuig te wees. Sy vliegtuigkaartjie en alles was geboek vir hom en 'n span ouens om New York toe te vlieg. Op daardie eenste vliegtuig wat toe ontplof het oor Lockerbie. Sure. En vir of ander rede was Kuk toe nooit op die vliegtuig nie. En ons weet nie hoekom nie. En ons weet ook nie of dit enigszins iets met hom te doen gehad het nie. Ons weet nie. Nou dat hy 'n sekere kaartjie gehad het, het uitgekom in die in van die boeke. Ja, wat die duivel kyk na sy kinders ook. Ja, dit is so. Ja, ek sal ook 'n paar polisiemanne hier aanbring in die ander kanaal wat leiwagte was by die man en dan kry ons meer vertel. Ja, ons is nou hier om mense te steek in ouens se rou wat nou reeds oorlede is nie. Ja. Ek het nie ek het baie sarkasties nog al in een boek gelees dat hierdie van hierdie nationalistiese politici ookies wil allemaal graag in die lig mag wees. Ek weet F.W. de Klerk het op een stadium sy titel as president misbruik in my oog om ek dink in 'n cheetah die twee sitplek vliegtuig te vlieg. Ek weet nie hoekom nie, ek wil maar net deur die klankgrens gaan en toe moes die lugmag om maar rondvlieg. En ons weet dat Kuk was bekend daarvoor dat hy 'n kolonel in die lugmag was. Ja, hy was op 'n stadium was hulle in Doppies, voor Doppies, en dis nou ons opleidingsbasis. Hy en Magnus Malan, en dan opwiesde ding, het was twee Pumas, en hulle het in die kroeg keier, toe hulle in die kroeg keier het, was ons nie regtig toegelaat daar nie, en hy het 'n revolver gedra. 375, ek kan nie aan of wat sy wel, 375 of so iets. En dan het hy op die stadium, soos wat het later en kwaader geraak het, het hy nou met die revolver dier die dak geskiet. En dan het Magnus van hom gesê, meneer, jy kan nie hier dit doen nie. En nou gaat pak maar aan en dan skiet hy dier die dak. Nou ons het toe nou een trik op die pilot getrek. Die booste rondavel is hier nou, dier die hek kom, die booster rondavel, die bed in die hoek, het aan Terry behoort. Nou, Terry was Kalahari leeuw. Ons het vir Terry en vir Lisa by een Kalahari boer gekry. Klein, dat was baie klein nog. En, maar die Kalahari leeuw is groter as die Caprivi leeuw. En Lisa was toe later doodgebyt dier die wille leeuws, maar Terry het een monster geword. Ook natuurlijk, ons het hom gevoer. En ons het nou geweet so 10 uur, 11 uur, 12 uur aan, dan kom Terry, dan kom klim hy op sy bed, en dan slaap hy. So niemand het daar geleen. En ons sê toe vir die pilot, nie, hierdie ander vier beddens is reeds, maar daai bed kan jy gaan slaap. En hy het nou gaan vroeg gaan slaap, want hy moet mis na die volgende oggend die minister en hoof van die weermag weer uitvlieg. En Terry het een gewoonte gehad, as ek by die booste hek instap, dan bral hy. Maar net om te sê, ek is nou hier, en wat gewoonlik gebeur, al die honde hardloop weg, en daar is dan ook nie meer boosmaat stuur. En toe het ons nou alles afgesit, en ons sit en luister. En nou hoor ons nou vertel die pilot ons achter, en hy sê, hy voel iets skier in sy gezicht, en hy maak sy oë oop. Toe sit nou Terry, wat sy snoet, teen die huis in neus druk, want dis nou sy bed. En ons hoor net hierdie onaardse gil, en hy pilot, het hierdie weermag stalkaste. Nou, daar was net so klein spasie boe, dan sit die dak, hy is daar in. En Terry het nou net gekom so gekyk, en op die bed gaan klim en gaan slaap. Jy praat hier van een volgroeide leeuw, soos wel een volgroeide. Dit is kostelik. Nee, ons gaan nou jy sal voorstel dat hy pilot wakker word en hy kyk in die leeuw se gesig vas. Nee, ons het lekker gelag. Wel, hoe doen jy hom te rescue? Ek bedoel, hy het nou maar jylle aan daar op die kas gelê of het hy probeer hardloop? Hy het seker later, ek weet nie hoe, ek nooit die einde van die story gehoor nie, maar hy het ook nooit geweet, ons is die culprits. Dalk het ons hom vertel.
Wel, dat zijn balk van jullie van de Rede, je luister, hy is welkom om sy story te kom vertel, ons wil graag. Ja, Terry het een ander gewoonte gehad, ons het baie inoefening in die nacht gehou, dan loop ons nou uit met die troepe, en wat Terry doen, nou ons loop af met die tweespoorpad wat afgaan aan die Omaramba toe, en as jy verder afgaan, kom jy by jy hoefuister meer uit, dan wat Terry doen, hy gelop vooruit, en dan verdwijn hy net, nou ons ou operateurs weet al wat hy doen, hy gaan lê plat, dan kyk hy op in die tweespoorpaadjie. En as jy vir hom kyk, dan kyk hy weg. Tot die eerste ou wat nie vir hom kyk, dan laat hy hom verby loop, en dan die ouens het rugsakke op, en dan spring hy met daai massiewe lyf bo op die ouens rugsak, en dan kan jy self indink, hy troepe wat nie weet van Terry, van hulle hardloop seker nou nog. Ja, ek kom in, dank, dit is so nieuw. Weet, ek weet nie of jy ooit een leeuw in jou leven gesien het nie, maar sy als een groot sterk dier, jy moet respect hee. Ja, hy het op die ouwe hand uitgegaan, en omdat hy nou so groot was, sterk, nou, ons het hem ook gevoel, gee hom een rooibok, het hy die ander leeuwmannetjies uitgesort, en toe het hy later sy eie trop gaan, dan bring hy hulle tot by die hek, het sy nou onder op poe, maar hulle het nooit ingekom nie. Hy het alleen deurgestap binnenin, en dan, ek weet nie of hy nou later so teruggegaan het nie, maar aan die rest van die wille lewe het altyd buiten geblei. En daar was ook een story, en wat ek ook nou maar hoor sê, gehoor het, wat hulle toe die, vir die een troep sê, Terry is daar aan die bokant van die, van Fort Hoppies, op die booste hek, vat vir hom die rooibok, en die troep het blijkbaar te sint toe gerei, en normaalweg vat jy die bok tot by hom, en die troep het nou daar achter gekom, jy dan met Terry is nou vandaan bevoeterd. Net om toe nou later uit te vind, het was nooit Terry, en het was een wille leeuw. En hy het die rooibok vir een wille leeuw gegeen, en nou daar met die leeuw geraas. Wat het die van Terry die leeuw? Terry het Dit was nooit Terry nie, Terry is nog op pad. Wat het geword? Weet julle wat het geword van die leeuw na dat julle daar weg is? Die nee, daar is baie rumors waarom, dat hulle hom later gaan aflaai het. Die Kwando rivier het mis daar by ons voorbij gekom, en hy het baie sytak, en hy was baie groot eilande daar, dat hulle hom daar gaan los het, maar hy het altijd weer teruggekom. So, wat op die eind van hom geword het, weet ek nie. Ja, so dit is een spiekje van een grijs area. Maar ja, hy was ons mascot. Ja, ons kan ek het is gesien van die leeuw, maar ek nie gedink, hy was so mak nie, en hoe mak kan een leeuw nou raak? Ja, nee, hy was so klein tyd af, maar hy het net beste van al twee werelde gehad. Die mens aan die een kant wat opvoer, en dan gaan hy, want hy sy eie trop gehad aan die ander kant. En hy was een groot leeuw, nee, fris, sterk, jy weet, met al die baie proteïene wat hy gekry het, so hy hoef my te bekleid vir kos nie. Nee, just is dit. Ek wil het gauw hier sê, dat daar het een boek uitgekom, so paar jaar terug, wat gepraat het van Magnus Malan, denk ek, wat hy een pedofiel gewees het, en dit is absoluut nonsens. Ja, ek verstaan het, dit is een kopsmerk. Die sponsor van ons het in een van sy boeken, ek weet nie wat er in die, ek dink Love 72, wat niks te doen het met Magnus Malan, het te doen met een paard waar jou afgegooid langs door het, baie duidelik gestel dat dit is absoluut nonsens, daar was nooit sprake dat Magnus Malan enigszins in kindersbelang gestel het nie. Ja, nee, ek het ook verstaan, dis het langs snert. As ons Angola toeskuif, ons het een keer een operatie gedoen saam met Davy Fourie. Ons het dit vanaf Voortref. Voortref is daar aan Ondongwa. Dit was 5 jaarse basis. Nou, ons het interessant het, ons het die oude daar verloor. In die, ek weet nou nie wat er gedeelte van die basis was hy nie, hy het met slagdoppies gewerk. En ek dink een van die slagdoppie was
in 'n lading. En die drade was oop, die punte van daai slagtoppie. En die sein wat die radarstelsel uitgestuur het. Hy het spin maar so. Daai twee draadjies het daai sein opgetel. En ons het agterna gesien dat die sementslab was 'n moeiese gat in en hy is natuurlik te dood. So ja, dit is altyd die gevaar van springstof. Is wat gebeur om jou, vooral as jy met elektriese slagtoppies werk. Maar ons het daarvan af ontplooi en die opdrag van daai sektor, kom ons sê, ek dink dit was sektor 10, so bevelvoerder. Weet nie of hy toe al Jack Swart was nie, is dat hulle weet nie wat in die syde van Angola gebeur, baie na by die kaplyn nie. Daar was nog nooit niemand daar om te gaan. Kyk nie, volgens hulle is daar baie, baie aktiwiteite daar. En ons het toe gery met twee, wat was die Ford se daai tyd? 150, ja, ou Ford, 2x4. Ons is toe met een, ons is toe met twee van hulle daar uit. En ons het die hele voertuig met grease gesmeer. So die idee was, is nou waar jy ook al ry, tel jy nou daai omgewing se stof op, en dit is dan maar nou deel van jou kamoflering. En ons het in al die verder noord en noord gekry, ons het hier en daar gaan stop, en typisch is wat baie ouens is, ons het nou gidse gehad, en dan kom staan hy by jou gesels, hulle leem is altyd so teen jou kar. Nou menigte van hulle lê so volgende boek lê daar op die grond. Ons het vrek ver gery, tot ek dink tot op die kaplyn. Dit was my eerste enigste keer wat ek ooit op die kaplyn in daai area was. En toe ons daar vanaf seker twee dae plus en daai voor jy is om met sulke fris sterk bene hy kon loop. So ons het 'n spoed geloop wat ek dink Junita nie sou kon bybly nie. En ons het verby die area geloop, wat hulle nou gesê het, hier is baie aktiwiteite, ons kyk vir spore, en ons is verby dit, ek wens ek kan onthou hoe ver ons geloop het, maar dit was vrek ver. Ons het die oggend opgestaan, en jy stop by aand eers weer. En net om terug te kom, en toe vir die sektor bevelvoerder te sê, daar is niks, daar is nie spore nie, but that meant that daar is die minimum diere daar, daar is nie wild nie, daar is nie bokke nie, daar is nothing. En vir hulle was dit een groot operasie, vir ons was dit a walk in the park. ons het nie gedink, dit is so groot story nie. Maar vir hulle was dit... Dat is bysteen, dat daar waarvan jy nou praat, is soke wit sand, as ek reg onthou, en het is, jy sak in die sand in, en is nog warm ook. Dit is nie makkelijk om daar rond te loop nie, jy moet fiks wees. Ja, ons het redelijk lig getravels, ons het letterlijk net, ons het nie eers 'n slaapsak saamgegaan. So, dit was water en dink 2-3 dae se kos. So lig, baie lig. Die ander goed, ons het groter rugsakke gemaak, dit het ons op die voertuig gelos. Ek dink ons het 1 of 2 ouens agtergelos om die voertuig op te pas. Dit was toe jy nou gepraat het van die lading wat afgegaan het. Met die ene operateur, jy weet wat nie, die radar, wat nou dit veroorsaak het. Ek weet jy was 'n bomdeskundige, jy kon bomme uit mekaar al, en jy kan nog steeds. Weet jy, ooit in Suid-Afrika was jy ooit uitgeroep, in jou tyd wat jy nou terug in Durban was, om die polisie te kom help met suspisieuse... Ja, was een keer, hulle het vir jou, as jy ons het aan diens gegaan vir 'n week, dan kry jy 'n busie, die mense kan 'n foto kry nou van daai busie, in daai busie het jy al jou toerusting. Nou, een ding wat ek nie daar gehad het nie, ons het hom net gebruik op kursus, maar hy was wel by die vloot, hy lyk soos 'n klein bulldozer, maar nou heel wat klein, net met wiele, en wat hy gehad het, hy het 'n arm gehad, en op die arm het hy, een waterlading gehad. Dit is soos 'n pyp, en binnen in die pyp het jy water gesit, en dan achter het jy, ek kan nie onthou hoe groot die lading was nie, en dan het jy nou met
jy agter in die trokkie gesit, maar dit was nie soos vandag se fancy toerusting nie. Jy kon nie regtig diepte sien nie. So ons het voor in die loop het ons 'n staalraad met 'n stukkie tape, hierdie wit tape. Ons het die wit tape aan die staalraad vasgemaak en dan het jy nou gery totdat jy nou die item sien wat suspisieus is. Dan het jy die loop uitgestoot van hierdie bulldozer trekkerig dingetjie. En dan het jy nou die loop laat sak totdat jy sien jou tape begin lig. Dan weet jy, jy is nou op die teiken. En dan het jy vanuit die trokkie uit, het jy hom gedetoneer. Ja, so ek was een keer uit wat hulle, ek kan hier in die winkelcentrum, was een spesieuse pakkie. En as ek mooi kan onthou, hulle die opdracht was net, haal hom uit mekaar uit, skiet hom uit mekaar uit. Ons kon ook extra neem, maar hulle wou toe nou nie daai kans vat nie. Die plek was ontruim en ek het die pakkie gedispuis. En dit was eintlik die enigste keer wat ek daarby betrokke was. Dit was nie regtig. As hulle jou so uitgeroep het of so het, so jy daar aankom in civiele draag of so hulle geweet het, jy is van spesmagte, so jy jou maroon berei en jou... Ja. So jy het jy bereik gedaan. Ja, jy basis, jy het EOD was Explosive Ordnance Devices, dis soos een mortier wat nie afgegaan het nie, of een landmijn wat nie afgegaan het nie, en dan het jy jou Improvised Explosive Devices, dis wanneer iemand een booby trap stel. Nou ja, oor C het hulle gegaan vir die IED operateur, soos ons, en ons land het hulle gegaan vir civilians, om civilians dood te maak. Ja, ons weet van al die bomme. Ek moet jou gauw een story vertel, as die mense my sal vergewe, is in een van my boeke. Ons word enig in die blitspatrolie uitgeroep, en nou, denk jy, is die lugmag of leerhoofkantoor in Pretoria, daar waar die kerkbom ontplof het, die groot trokbom ontplof het, en die kerkstraat of iets, kan nou nie aan daar nie, maar dis daar nie meer staan. En die probleem waar is een van die dienstplichtiges het een suspicieuse ding gesien in een ouse kar. En die kar is nou geparkeer al onder, en nou kom ons aan. Nou sê ek van, kijk, wees my wat jy gesien het. Nou sê nou, daar leie ding luid soos een pijpom. En right, toen is soek op die kar sy nommer onmiddellik, jy weet, kry die ouwens weg daarvan, roep die bom ouwens, grootstoor, van een grootstoor. En jy sien daai, mag ek sê, die officiere wat nou nie heeltemal fiks is meer nie, hulle kom daar uitgehardloop met hulle briewe tasse en hulle is weg. Baie lang gevat om te hardloop nie. Hulle was bietjie anders as die ouens wat ons gesien het op die grense. En die soektog op die kar sê vir ons, het behoort aan een boer oom in die Vrystaat. En nou begin ons wel eens aan die kar gesteel, wat gaan aan een so groot slagvat Mercedes 300 SE, ek sal nooit vergeet nie. En ek sal vir een geruim al het. So gouwe kleer, brons miskien. En die ding leer daar op sy, op die achtersteed. En dis maar so fris by. En nou begin ons denk, alright, ons sal die vensters moet oopbreek, ons sal een plan moet maak, en die, is nie so makkelijk om een kar sy venster te breek nie, by the way. So, ons het net begin raalerspaal om te slaan in die geweerkolf, hier kom so fris boeroom aan, en hy lyk soos een Vrystaatse boeroom. Getuin, jy weet, hier was sy voorarm sinds hy goed is bruin en die rest van hom is niks, was een fris ou, jy kan sien hy bald ook geëet en hy sê wat doen jylle, ek sê, dit is jou kar hierdie, hy sê, ek sê sonder arrest, hy sê vir wat, ek sê wel, as het bly die bom in jou kar, hy sê nie nou van jy sê wat het is nie, gaan ons jou verseker, ek hou vir jou langs die kar vast, sê hoe vast boe jy daar tot die bom afgaan en hy sê wat sien, waarvan praat jy? Dan moet ek sê, ek sal nooit in my leven as is as amper die politie aangesprek as sien nie, maar raad. Ek sê, die pijp om wat al hee, hy sê, man, is my stoet beest is een sperm, te sien, nie, weet jy, is blijkbaar gevries in een pijp of iets, hy het net gewoon pap Bolton kom aflaai vir een vriend van kan jy het geloof? Anyway, excuse, ek ken nou totaal van Strijka, right, jy is terug in Angola.
Ja, dit ons ontplooi noordwest, Kaukoveld. Nou, daar, in my lewe het ek nooit 'n moeiliker terrein gekry as daar om te beweeg. Ons het vanuit Kaukoveld uit ontplooi in die suide van Angola. So dit is nou heeltemal in die weste kant. Ja, dis daar links na die Atlantiese Oseaanse kant toe, waar hulle sê daar's olie. Ja. Ja. En daar was parabats wat die area beveilig het. So ons het daar vanaf ontplooi. Ek kan nie eens onthou hoe ons aan die ander kant van die rivier gekom het. Maar daar was 'n groot krokodille daar. En ons het noord begin beweeg. Hulle het gesê die Swapo spesmagte infiltreer van daai kant af. Maar daar was geen Suid-Afrikaanse patrollies daar nie, van die weermag kant af nie. En ons het ons span het 'n jong offisier JC Erasmus gehad. So dit was heelmoe net seker sy eerste operasie. Ek was sy tweede in bevel en ironies ek het ook die radio gedra. Normaalweg dra die junior uit die radio, maar ons het daai tyd het ons net met mors gekommunikeer so en ek kon die morsleutel lekker slaan. So ek het nou sommer die radio geerf. En dit is die moeilikste terrein. Ek sal vir jou foto stuur. Dit is harde, droë bosse met dorings aan. En dan tussen hierdie bosse is klippe. Wat dit lyk asof daar is 'n rotse gereene daar, klein blok. So jy loop vrek moeilik. Dis dink ook my eerste enigste operasie wat ek met springstewels ontplooi het. Die ander stewels hou dit nie daar nie. En so het ons nou een oggend hier 10:00, 11:00 het ons reg in 'n patrollie van hulle vasgeloop, maar dit was so reg en so dig. Dit was letterlik 'n breekdeel van 'n sekonde. JC die een ou gesien en hy het hom geskiet. Ek dink hy het hom skrams deur die buit geskiet of arm geskiet en toe is die kontak verby. Maar toe weet hulle ons is daar. En ons het toe nou uit water uitgehardloop en ons het toe nou gekyk, want dan seker klipkop en dan kan jy op die klipkop loop en dan kan jy sien okay, daar is 'n groen kol wat lyk soos 'n oase. En ons het toe nou so 'n kol daar gesien. En ons het sand toe geloop en ons het gaan sit op die koppie en JC het een hy praat. Ek stap toe na hom toe en ek sê vir hom, "Luitenant, jy kan nie so hard praat nie. Hulle hoor ons." Ek dink my woorde was nog nie eers afgerol teen hy verby die eerste klip nie. Toe klap die skote. Toe het hulle ons gehoor. En hulle skiet 'n RPG in die boom vas waar ons het hom hy was ook SW, hy was SW Prinsloo, ons het hom sommer Swapo genoem. En die ander mannetjie ek kan nie sy naam onthou nie. Hulle het onder hierdie boom gelê. Nou almal lê twee bymekaar en hulle kyk uit buitekant toe. Hy RPG was so naby, die booster het nog gebrand. Met ander woorde, hy was letterlik nog 20, 50 meter in die lug toe slat hy die boom en daai skrapnel skiet toe af reg op hulle twee. Duplisie. Ja, duplisie. En ons het toe vasgetrap, teruggeskiet ek het 'n granaat of twee gegooi en toe breek die kontak. Toe sit verby. En ek sien toe die twee mannetjies is nie moeilikheid. Ek spring op die radio, en lig die ouens in. Ons het 'n kontak gehad. En ek kyk na Swapo en ek kyk na Toepie. Ja. En ek sien, okay, hy bloei meer. Tussen dit die ouens nou raap, hulle begin probeer werk, maar nie die trip aangekry nie. En ek sê toe nou, okay, los om, verwys hulle na Swapo toe. Want ek kan toe nou sien, daai skrapnel, die temperatuur was so hoog, waar hulle deur die rugsak en in hulle rug gegaan het, het dit letterlik geseel. So dit seel die wond. So hoog was daai temperatuur nog. En ek het toe nou verdoop gestabiliseer. Ek dink ek het vir hom 'n interkostale drein ingesit en ek het vir Swapo net 'n drip opgesit.
En jare, jare, jare na dit, loop ek weer eendag in Swapo vast, en hy sê vir my, ek het 'n appeltjie met jou te skil. En ek sê, nou, hoeso? Hy sê, jy onthou daai operasie, daai kontak wat ons gehad het. Jy het vir die ander ouens gesê, los hom, hy gaan dit nie maak nie. En vir al daai jare, loop hy met dit in sy kop. Toe moet ek nou vir mooi explain, nee, jou wonde was geseel, dit was daar was nie. Maar tot vandag toe, as jy een foto van hulle rus, en het lyk asof hulle so met modder gegooi was, en die modder het so vastgebrand, en hulle in. Ja, so ons het toen nou... Excuse, daar is iets in my keel vanavond, ek seker die corona op my beet. Daai type besluite word deur medics geneem. Ek bedoel, jy moet besluit wie jy kan red en wie jy nie kan red nie. So ek kan verstaan hoekom ek so gedink het, maar hoe het jy hom toe uitgekry? Hoe het jy hom uitgestap? Die chopper het ons allemaal kom uitleg, want ons was toen al redelijk lang ontplooi daar en ons het gesien, daar is nie regtig soveel ontplooiing is daar as wat allemaal gedink het nie. Ek het net achterna seker gemaakt, daar bly niks achter dat hulle kan sien, hulle het van ons ouens gewoond, nie een swap, of een bomverband, of een naald, of niks nie, so ek het seker gemaakt, dis skoon. Dit het ons uitgelig, en toe die Weermacht nou een liking in die area gekry, toe ek nou net dink, okay, ons is nou klaar, toe deel hulle, ek dink een company, Valskunde Bataljon troepe na ons toe af, en dis toe hierdie manniekies, hulle is groen, hulle was nog vars in die bos, dis hulle eerste ontplooiing. Hulle maak my toe spanleier, en ek het daai foto, het ek, kan hom vir jou gee. Ek het so 5 spesmagte ouens gehad, en 2 swartes, fighting van 5. En die rest was allemaal groentjies, Valskunde Bataljon troepe. Nou ons het begin dan, dat ek hulle rugsakke uitpak, en hulle die man het nie geweet om rugsakke te pak, en dan het ek van hulle, bystens van hulle, hoe pak jy jou water, waar sit jy, swaargoed meer, teen jou rug, hoor op, nie onder op jou niere nie, moet nie swaargoed op jou niere sit nie, mooi precies vir hulle gewys om te pak, en toe ontplooi ons, daai selle area, maar hierdie keer, het het gereen, en ek in nou, Wessel Jordaan was my 2IB, en toe dit so begin reel te reen, toe sê ek van Wessel, ons het daai Atlantic Dons konverse gehad, ook slaapsakke, kom ons rol ons slaapsakke op, rol hom op, trek jy net jou grondselkie oor jou, en dan saus dit, sê ek die eerste keer in 5 jaar wat dit daar reen. Natuurlijk die volgende dag, toe die ander manne opstaan, toe is allemaal soknat, en jou slaapsak het nog so 3-4 kilogram water ook gehad, en hy word nie droog. So hy volgende avond, hy slaap jy nat. En ons het min of meer dier die selle areas beweeg, niks sporig gekry nie, niks nothing. En ek kan onthou wat was op 1 April, April dag, Dan van Sail, sê vir my op die radio, SW, ek is nou April. Sê vir die manne, hulle gaan nog 'n week bly. Hulle is harde terrein daar. Hulle is nou ongelukkig in die diepkant ingegooi. En ek sê toe vir Wessel, stap om en gaan sê vir al die ouwens, hulle gaan nog een week bly. Daar is wel die manne wat traan in hulle oog kry. Maar toe ons, voor die ontplooiing, yes, ons allemaal kom spesmagte toe, allemaal na die ontplooiing, denk ek, nie een van hulle nie. En hulle vraag vir ons, ons het nie geweet, julle doen sulke type operaties nie, toe sê, ek het nou vir jou nuus, hierdie operaties is julle in die infanterie se werk, is nie spesmagte se werk, dit is werk wat julle moet doen, spesmagte word misbruik hiersom, so ons het julle nou gewys hoe, nou hier vanaf moet julle dit doen, ek denk hulle is maar allemaal uit die Weermacht uit daarna. Ja, jy het nou 2 keer vanavond, het jy nou al die woord krokodil gebruik, en ons praat nou nie van wat is het TV-boot daar nie, ons praat van een krokodil. Ja. Die was gehoor van een spesmagte operatie waar die ons op brug wil gaan opblaas. En toe sal een afgeleer van een spesmagte operatie in Angola waar hulle brug wil opblaas.
Ja. Het hulle Ek kom geswem by in daai. die rivier blijkbaar en toe het 'n krokodiljaan van hulle beet gekry en al was 'n Ek kom geveg. by daai operasie. Dit is by Kwetu, dit is hele ontplooi, maar dat was voor dit, hele paar jaar voor dit, operateur van 5 jaar, ek kan sy gesig sien, maar ek kan nou sy naam nie onthou nie. Hulle deur 'n rivier beweeg en net voor hy in die rivier ingegaan het, het hy sy horlosie afgehaal en vir die ou agter hom gegee. En toe hy instap, toe gryp die krokodil hom, is hy weg. En daar is monsters van krokodille daar. Ja, so dit was die een risiko wat, jy kan nie glo in die middel van die bos, krokodil kan jou gryp daar. Maar die syde en vooral hoe verder jy noord opgaan in Angola is geweldig riviere. Skoonste water. Ja, ons wil wat vergeef daai riviere hier in Suid-Afrika of Namibia te gehad het. Ek sit en dink net wat 'n ander operasie. Ek wil Kwetu eintlik op 'n ander aand doen, want hy's 'n lang een. Maar daar, dit was 'n lang ontplooi en daar baie, baie gebeur in daai operasie. Ek wil hom opstel, hy hanteer. Ek wil praat miskien een volgende keer, want as jy sê, dit was die hoogtepunt. Dit was ook die nakote, het jy bedank en jy is uit. Maar Kwetu was waar die oorlog gestop het. Yes, dit was letterlik die laaste groot slagveld. Ek sal nog so een of twee operasies saam met hom inwerk. Ek kan uit die vuis uit nie dink aan ander operasies nie. Wat ek vlugtig kan aan dink. Nee, nee. Ek sal deur my geheue blaai en dan dit daar kombineer met Kwetu. Ja, nee, dit is goed. Ek sal bly wees as dit was. Daar was 'n ander ontplooiing wat ons gedoen het. Ek sit en dink nou net daaraan. Waar ons landmyne geplant het. 'N geweldige klomp landmyne. Ons het in spanne van 4, dink ek, ontplooi. So die Pumas kon vlieg, het gevlieg althans. Dan laai hulle die eerste span van 4 af. Dan vlieg hulle, laai hulle die volgende span. En daar was 3 of 4 Pumas wat ons oor 'n geweldig groot area ontplooi het. En die uitsluitlike doel was die plant van landmyne. En dit was nie gesofistikeerde landmyne, dit was maar die gewone Russiese, wat was dit, M46, ja. Daai tipe landmyne. En ons het een ou foutjie gemaak. Een ou. Al die landmyne laat plant. En dit was die Iwe, my span. So jy grawe en jy is later so moeg, maar jy weet, dis om die gat te grawe en die landmyn in te sit en sy teen anti-lift meganisme te aktiveer om weer mooi te kamoufleer, terwyl die res van die ouens daar buite sit, moet jy landmyne plant. So dan het ons die ene geplant, ek dink ek het daai aand seker 5 landmyne geplant, en jy plant nie as jy dit behoorlik doen, jy plant nie 'n landmyn onder 'n uur nie. Jy moet hom regtig mooi kamoufleer. Dit laat my net dink aan 'n ander operasie wat ons gedoen het. Ons het hinderlaag gaan lê en ek kan nie, en dit was 'n hoofroete na 'n kusdorp toe wat militêre voertuie gehardloop het. En ons het ingegrawe en daar is toe vir ons gesê grawe, loopgrawe ook wat ons gedoen het, en dan het ons skootsvakke uitgesit. Met ander woorde, jy moet nie verder as dit regs skiet nie, jy moet nie verder as dit links skiet nie, want dan gaan jy jou eie makkers raak skiet. En dan het ons 2 takkies daar gesit, en jy weet, jy gaan tot daar skiet. Baie logies, jy kom 'n voertuig verby gejaag en jy begin op hom skiet, jy kan hom nie al die pad volg tot hy deur onder verdwyn nie. Want regs van jou of langs van jou lê jou makkers. En daar het 'n voertuig verbygekom, 'n groot, ek dink dit was 'n tanker, en die ouens in die bokant het hom geklobber, en soos wat hy verbygekom het, ons hom geskiet, en hy het aan die brand geslaan en half op die punt van ons hinderlaag, daar sy in die bosse in. En ons het die
een paar andere voertuigen geklobber. En toen ons onttrek, maar ons het binnen in ons loopgrawe, het ons antipersoneel myne gesit. En toen ons achterna gehoor, ons het nog een paar hits gehad. Hulle het om een of ander stupid rede binnen in die loopgrawe geloop binnen in die loopgrawe. So een paar van hulle het so gesneuvel. En dit was, weet sêke, vinnige type operaties wat ons ontplooi het. Ja. Maar ek kan denk, is destabiliserend vir die vijand. Jy weet nie wanneer hierdie ouens hier aankom nie. Excuse, as jy lyk soos die ander, soos jou eie makkers. Ek meen, ek weet op een stadium in Rhodesia, en die Saleh-skaats, die terroriste op mekaar begin skiet. Ja, ja. Op mekaar begin ondervraag daan, is jou nie nikke antwoord, jy skiet lof om. Ja, maar ons het, ons het buiten nou die die antipersoneel myne het ons ook tripwires gestel en ek dink ons het pomsets, ja, die Russische, hy lyk soos een pineappel op een stok, ons het een paar van hulle ook uitgesit, en hulle het obviously toe nou kom sweep daar en toe trap hulle nou die goed af, so ons het nou buiten die trokke, het ons toe nog een paar van hulle ook uitgehaal. Ek wil gauw by jou hoor, ons gaan nou een bykie terug na Mozambique en die valskermsprong. Ek die was die story gehoor dat, en jy het het soort van bevestig, dat hulle het altyd die valskerms in die handen gekry. Nou ek het die was die story gehoor dat hulle baie lief was die plaaslike bevolking om die wit valskerm, as hulle wit valskerm kon kry om te hou. Om te gebruik as een materiaal vir een rok of een ding. En dat het dan jou beter miskien so geaard het om welke, om met een witvalskerm te spring as het maar swart een of een groen een. Ja. Dat is enige sulke idees of het maar nie saak gemaakt, jy mag gevat wat jy kry. Nee, alles was groen. Jou hoofvalskerm en jou noodvalskerm was groen. So, maar natuurlijk, obviously, ek het een keer een gepop, een noodvalskerm, en net die touwe afgesny. Want die touwe kon jy vir baie goed gebruik het. Jy kan het seker vandag koop, maar die tyd was het nie te koop ergens op een rak of enige plek nie. Maar ja, ons het net groen valskerms gedra. Okay, of ontplooi. Dit antwoord een belangrike vraag vir my, thanks. Ja, ons het ook ons het een ontplooiing gedoen, dit was ook, die Rhodesiërs het saam met ons ontplooi. En hierdie keer was ons nogal een groot gros ouwens, ek dink ons was 30, nou vir ons is dit een baie groot groep. En daar was van die Rhodesiërs saam met ons. En ons het ontplooi uitgespring geland, net om te hoor dat een nou achtergeblij bo in die vliegtuig, in die C en derde. Dit was een Rhodesiese soldaat, hy het gepretend, hy is een SAS of Saloo Scouts gekwalificeerd, en hy was nooit, hy was een admin ou. En hy het nou gedink, okay, laat ek maar nou saam speel, want ek kan al die toelaas kry, maar toe dit kom by spring, toe het hy nie eenvoudig net, hy het nie opgehaak nie, hy het net bly sit. Toe hy het achtergeblij en hy het nou onder andere toerusting ook by hom gehad, wat ons nodig gehad het. Wat van hom geword het, hy is seker gekort maarsel en hy is ontslaan. Toe het daar Impalas het hoog ook aan ons gevlieg en laar afgekom en vir ons gesê, manne, daar achter in die bome is nog van julle valskerms. Maar as hy oor een boom gaan, jy kan vergeet, jy kry hom nie uitgelig. En, maar ja, ons het toen niks specifiek, ons het al ontplooi gewag, anderlaag gelee, maar niks het op die eind gebeur dan. Wat ons op een stand... Het julle ooit vleeniers probeer red, afgeskiete vleenier? Nee. Gewoon ek is dit gebeur, het ons bitter ver daarvan af. Weet dan,
ons was nie vinnig genoeg kon reageer. Monnik van die ouens van 5, hulle kon van hulle gebruik het, want hulle is op die grens daarbo. Oké. Nee, ek wil net weet, want is nie werkelijk spes maak, is een werk om een goeie neer te gaan red. Ouens is dan nog goed, julle eindelijk is, ek wil nie lelijk wees nie, maar het is eigenlijk een baie goeie ding vir julle as een goeie neer val, en hy hou die vijand bezig daai kan, want jy en gaan kyk wat jy wil kyk, ek wens nou nie, ja. Ons is op die vleenier, oom nie, ek sê maar net, het is nie werkelijk spesmachtig so'n rol om vleeniers te gaan red nie, daar is ouwens wat specialiseer in die type ding. Ja, ja,